Ek wil hê ons moet blaai na Johannes 7. Johannes 7. Johannes 7 vers 37. Johannes 7 vers 37. Kom ons buig ons hoofde en dan bid ons saam. Ja, Here, in afhanklikheid, kom ons in hierdie oggend en ons soek U aangesig. Here, ons begeerte is dat U met ons moet praat deur die woord. Ons wil nie besig wees met ons eie gedagtes of die gedagtes van enigiemand anders nie. Here, ons wil besig wees met die lewende woord. Ons gebed is dat U persoon vanmôre wat sal praat ook sal gebruik as instrument in U hande. En dat ons die woord sal sien en niks anders nie. Ja, Here, praat want die diensknegt en die diensmaagd luister. Amen. Johannes 7 vers 37. En op die laaste dag, die groot dag van die fees, dis nou die hittefees, het Jesus gestaan en uitgeroep en gesê, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. En dit het hy gesê van die Gees wat die sou ontvang wat in hom glo. Want die Heilige Gees was daar nog nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. Net tot sover. 3 teksverse, maar ongelooflike krag wat in hierdie 3 verse staan. Dit is die laaste dag van die hittefees. Hittefees was 7 dae lank gewees, waarin hulle fees gevier het. Ons het daaroor al gepraat. Hoe hulle vir hulle skuilings gebou het, uit hulle normale huise uitgetrek het, daarin gebly het om te herdenk die tydperk wat God vir hulle deur die woestyn gevat het. Nou daar's baie elemente van dit wat plaasgevind het in die woestyn en die manier hoe hulle die hittefees gevier het, veral op die laaste dag, wat uitkom in hierdie verhaal waar Jesus op die toneel verskyn en vir hulle hierdie boodskap gee. So miskien is dit gou dat ons net vinnig party van hulle net noem. Hulle het herdenk in hierdie stadium die finale oes, wat daar sou plaasgevind het. Hulle was dankbaar oor hulle oes, maar hulle het ook vooruit gesien na 'n oes toe wat ingesamel sou word deur die Messias. Waar mense uit verskillende nasies sou instroom na die Messias en daar sou nuwe lewe vir hulle wees. Dis belangrik. As jy dink aan die Joodse skrywers wat geskryf het oor hierdie gedeelte van die hittefees, dan vertel hulle vir ons hoeveel van hierdie maniere hoe hulle dit gevier het te maak gehad met die absolute verwagting en die afwagting van die Messias wat sou kom. 'n Boek van Eldersheim wat navorsing gedoen het veral oor die tempelgebruike en die feeste skryf. Dis eintlik ongelooflik dit wat plaasgevind het daar, hoe dit saamgegaan het met die hele gedagte van water. En daarom is dit vir ons nie vreemd dat die manier hoe Jesus oor hierdie dag dan praat is om die water wat hulle gebruik het te koppel aan die lewende water. Dit is wonderlik vir my, een van die gebruike wat hulle gehad het op die hittefees was ook, hulle het water uitgegooi. En die water uitgegooi het hulle gesê, sodat die nasies sou vir die Messias ontmoet. Die nasies, die finale sendingwerk sal plaasvind. En dan ook die reën
wat hulle afwagting was vir die nuwe jaar wat voor lê, dat die reën sou geval het. Kyk gou saam met my na Jesaja 12. Jesaja 12. Ou Testament, Jesaja 12. As jy by Psalm is, dan blaai jy net regs. Jesaja. Dit is 'n ongelooflike mooi gedeelte. Ek weet nie of dit altyd die regte woorde is om te sê dis ongelooflik nie, maar dit is vir my mooi. Ongelooflik mooi. Alraai, kyk gou na Jesaja 12 van vers 1 af. En in die dag sal jy sê, ek dank U Here, dat U toornig op my gewees het. U toring is afgewend en U het my vertroos. Ja, God is my heil, ek sal vertrou en nie vrees nie, want die Here is my krag en my psalm, en Hy het my tot heil geword. En julle sal water skep met vreugde uit die fontein van heil. En julle sal in die dag sê, dank die Here, roep sy naam aan, maak sy dade onder die volke bekend, verkondig dat sy naam hoog is. Psalm sing tot eer van die Here, want Hy het heerlike dinge gedoen. Laat dit bekend wees op die hele aarde. Juig en jubel, o inwoners van Sion, want die Heilige van Israel is groot in julle midde. Wat 'n ongelooflike vervulling van wie? Jesus Christus. Hoe het die Jode dit gemis? Hoe het hulle hierdie ongelooflike feesviering gemis, wie dit was wat daar met hulle sou praat? En dan kom Jesus op die toneel, op hierdie dag wanneer die fees gevier word. En ek wil nie verder oor die dag praat nie, as klomp gebruike wat hulle moes gedoen het, wat interessant is, wat ook aansluit, maar ons gaan lank daaroor moet gesels. En ek wil graag by die teksgedeelte uitkom. Op die laaste dag het Jesus opgestaan en uitgeroep. Weereens, daar is geen vrees by Jesus nie. Hy weet hulle wil hom doodmaak, maar hy roep uit op die laaste feesdag. Nou, 'n ding wat interessant is as die water bymekaar gegooi word, die water, die wyn en die water in die bekers, dan sou die hele volk hard uitgeroep het. Van opgewondenheid en van vreugde sou hulle geskree het. En ek glo dat net daarna sou Jesus dan, as dit stil raak, sou hy dan uitgeroep het. En hy roep uit kliphard, sodat almal hom kan hoor. As iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. Nou hierdie gedeelte wat hy daar aanhaal, is 'n verwysing na 'n paar gedeeltes in die Ou Testament. Een van hulle is byvoorbeeld Jesaja 58, vers 11. En die Here sal jou gedurig deurlei en jou siel versadig in dorplekke en jou gebeente sterk maak. En jy sal wees soos 'n tuin wat goed besproei is en soos 'n fontein van waters waarvan die waters nooit teleurstel nie. Die waters gaan nooit teleurstel nie. Dis hoe julle sal wees as julle saam met God wandel. Jesaja 48 vers 21. En hulle het geen dors gehad nie. In die woestyn het hy hulle gelei. Hy het waters uit die rots vir hulle laat stroom en die rots geklowe sodat die waters weggelei het. So oral in die Ou Testament is hierdie metafore van water. Hierdie metafore wat God sê, julle sal ek voorsorg. Ek sal vir julle oor genoeg water gee. Ek sal julle dors les. En elke keer was dit ook 'n vervulling en 'n verwysing na die Messias wat sou kom. Interessant genoeg, hierdie water, hierdie klip waaruit hulle gedrink het in die woestyn. As jy die Bybel ken, dan weet jy, wie is hierdie klip? Jesus Christus. 1 Korintiërs 10 vers 4 sê, en almal het dieselfde geestelike drank gedrink het, want hulle het gedrink uit die geestelike rots wat gevolg het, en die rots was Christus. Terwyl die Jode deur die woestyn geloop het, gewandel het, en elke keer as daar 'n rots is, en Moses het eerste keer die rots geslaan, en die volgende keer moes hy met hom praat, en ons weet wat die ongelooflike tema ook van dit, hoe Jesus Christus sou geslaan word. Maar wat sou uit dit uitvloei is water, en die mense sou daarvan drink. Hoe ongelooflike beeld
vir hierdie mense om te sê, ek sorg vir julle, ek is die een wat op die ou ende julle dors les, julle nodig om na my toe te kom. En daarom is hierdie woorde van Jesus so wonderlik as hy gesê het, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. Vir my wat die hele Bybel verstaan, vir my wat kan kyk na die Ou Testament en die Nuwe Testament, sê ek, dit is waar. Want soos God in die Ou Testament gesorg het, soos God in die Ou Testament hulle dors geles het, so in die Nuwe Testament, is hy die vervulling daarvan en hy les mense se dors. En dan kom ons by die tragedie van die Ou Testament. Die tragedie van die Ou Testament is dat mense het dors gebly. Met alles wat God hulle beloof het. Met alles wat God vir hulle gegee het in 'n beloofde land, 'n land wat oorvloed het van melk en honing, was daar die hele tyd hierdie dors wat nog steeds was by die mense. In Jeremia 2 vers 13 praat God met die volk deur Jeremia en hy sê vir hulle die volgende: want my volk het twee verkeerde dinge gedoen. My, die fontein van lewende water, het hulle verlaat om vir hulle reënbakke uit te kap, gebarste reënbakke wat geen water hou nie. God sê vir Jeremia gaan praat met hierdie volk. Ek is die lewende water, ek het nog altyd gesorg, ek is die een waarna julle moet verlang. Ek is die een wat julle moet aanbid en vir wie julle moet lewe, maar julle is besig om oral agter allerhande afgode aan te hardloop. Daar's altyd iets wat belangriker is as ek vir julle, my volk. My volk soek ander dinge en daarom vergelyk ek my volk met reënbakke wat uitgekap is, gebarste reënbakke. Al die water loop uit. En daarom, omdat al die water uitloop, is jy die res van jou lewe die heeltyd op soek na iets. En ons sien dit in Israel. Alles wat God vir hulle gee, die oorvloed wat hy vir hulle gee, en waarna soek hulle? Nie na hom nie. Hulle eie begeertes. Dit wat vir hulle belangrik is. Hoe hartseer dat deur die lewe, en dis 'n waarskuwing, net soos in die Ou Testament, so in die Nuwe Testament, word daar telke male vir ons gewys na mense wat 'n dors gehad het, maar nie na God nie. Die ryk jong man is een van hulle. Hy het 'n dors gehad. Hoekom het hy 'n dors gehad? Hoe kan ons sien hy het 'n dors? Want hy kom na Jesus toe met 'n vraag. Hoe kan ek die ewige lewe beerwe? Maar hy verstaan nie dat sy dors is na die een wat voor ons staan nie. Maar hy is nie bereid om van Jesus te drink nie. Sy begeertes gaan hy bevredig om terug te hardloop na sy geld toe en aan sy geld te gaan vashou. Want eintlik, die dors wat hy gehad het, was na sy geld. En nie na God nie. Onthou julle die vrou by die put? Johannes 4. Waarna het sy gedors na lewe? Na mans. Sy het iets gehad in haar lewe wat nie bevredig is nie, soos wat elke persoon 'n dors het in jou lewe, wat nie bevredig word nie. En jy hardloop agter iets, sy in haar lewe was dit mans. Sy het agter mans aangehardloop en sy het gehoop by haarself, hierdie mans gaan my lewe bevredig. En daarom as Jesus haar ontmoet, dan sê hy vir haar, die water wat ek jou sal gee, sal jy nooit weer dors kry nie. Weet wat jou probleem? Weet na waar jy smag? Want daai dors van jou, gaan elke keer jou net meer dors maak. Jy het nodig dat jy na my toe kom, sodat ek jou dors les. En is net ek wat dit kan doen. Daar's 'n waarskuwing vir elke persoon voordat ons uitkom by hierdie ongelooflike beeld van wat moet plaasvind in my lewe. Is daar 'n waarskuwing vir elke persoon wat op verkeerde plekke hulle dors wil gaan les. En in Jesaja 65 word dit vir ons mooi vertel. Jesaja 65. Jesaja 65 vers 12.
Jesaja 65 vers 12. Jesaja praat met die volk. God het vir hom 'n boodskap aan die volk. Hy sê vers 12: Ek sal julle bestem vir die swaard, en julle sal almal buig om geslag te word, omdat ek geroep het, maar julle het nie geantwoord nie. Ek het gespreek, maar julle het nie geluister nie. Maar gedoen het wat verkeerd is in my oë en verkies het wat my nie behaag nie. Daarom so sê die Here, kyk, my knegte sal eet, maar julle sal honger bly. Kyk, my knegte sal drink, maar julle sal dors wees. Kyk, my knegte sal bly wees, maar julle sal beskaam staan. Kyk, my knegte sal jubel, omdat hulle hart vrolik is, maar julle sal skreeu van die pyn in die hart en huil deur die verbreeking van die gees. Die gevaar is, as jy by enigiets anderste jou heil gaan soek, jou vrede gaan soek, jou dors wil gaan les, as by Jesus Christus, gaan jy op die ou ende iemand wees wat vernietig gaan word. Jy gaan nie ophou dors nie. Jy gaan nie ophou honger nie. Jesus het alreeds vir hulle gesê in Johannes 6 vers 35, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom sal nooit honger kry nie. Wie in my glo sal nooit dors kry nie. En daarom nou in die vers 37 sê hy, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en laat hom kom drink. Wat is dit? Wat behels dit? Hoe maak ons dit prakties, dat elke persoon wat hier uitstap sal sê, ek weet wat dit beteken om by God my dors te les, by Jesus Christus my dors te les. Wat beteken dit? Ek wil hier die eerste vers wat ons na moet kyk is Kolossense, Nuwe Testament in Kolossense. Galasiërs, Efesiërs, Filippense, Kolossense. Kolossense 3. Kolossense 3 vers 1. Luister mooi na hierdie gedeelte. Ek gaan vir julle probeer om te verduidelik ook wat hier staan, maar luister hoe mooi staan dit. Kolossense 3 vers 1. As julle dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo waar Christus is en aan die regterhand van God sit. So wat gebeur het met jou as kind van die Here is hy is opgewek. Die ou lewe, die ou mens is doodgemaak. Aan die kruis van Golgotha het die ou mens gesterf. En jy's opgewek saam met Christus. Jy's nuut gemaak saam met Christus. Waar hy sit aan die regterhand van God, dit is die dinge wat op die ou ende in jou lewe absoluut belangrik begin raak. Want dan sê vers 2, bedink die dinge wat daarbo is en nie wat op die aarde is. So wat begin gebeur as my hele voeding te maak het met Jesus Christus? As Jesus Christus die een is wat ek na toe gaan om my dors te les, wat begin gebeur? Ek begin om my Bybel te bestudeer, van my hele konsentrasie, dit waaroor dit gaan in my lewe is wat? Ek bedink die dinge wat daarbo is, en waar is die dinge wat daarbo is? Hier. En die vraag is wat ons mekaar moet afvra is, hoe baie tyd spandeer ek aan die ewige, en hoe baie tyd spandeer ek op die aardse? En dan is dit baie maklik om vir mekaar te vra, hoekom het ek nog dors? Hoekom is daar soveel goeders waarna ek nog smag in my lewe? Hoekom is daar soveel onrustig in my, na iets wat ek voel ek soek? Ek dink is omdat baie Christene in hulle lewens lewe net soos die wêreld lewe. Hulle bedink die dinge wat in die wêreld is, net soos die wêreld dit bedink. Jy sien, die oomblik as jou werk, wat jy doen, vir jou gaan oor die maandelikse geld wat ek moet kry, al my goederes wat ek moet betaal, en dit gaan nie oor my werk moet vir God verteenwoordig in my lewe nie. My werk moet 'n beeld wees van wie Christus is nie. Die oomblik dat my fokus begin gaan oor die materiële dinge, dan gaan ek nooit hierdie dorsles in my lewe nie.
Want die wêreldse dinge stel nooit tevrede nie. Jy weet net so goed soos ek weet, daar's geen ryk ou wat op 'n dag opstaan en sê, ek is nou gelukkig nie, ek is tevrede. En elke ding waarna jy soek in jou lewe, of jy nou 'n jong persoon is, en goeders najaag in jou lewe, en dinge wat jy vir jouself sê, as ek net dit het, kan ek myself rustig raak, kan ek vrede in my lewe hê. Jy gaan dit hê, en dan gaan jy die volgende ding soek. En jou begeertes gaan nooit vervul word nie, want die Bybel sê, as ek saam met Christus opgewek is, soek die dinge wat daar bo is. Bedink die dinge wat daar bo is, nie wat op die aarde is nie. Luister mooi na vers 3. Want julle het gesterwe. Ek dink baie van ons moet weer by daai punt uitkom as vir die Here sê, Here, mag ek weer sterwe. Mag ek daagliks sterwe. Want Here, U weet dat eintlik alles waaroor my lewe draai, is oor myself en die hier en nou. Moenie verwag dat enigiets uit jou mond uit gaan kom anderste as oor die wêreldse dinge, as jou gedagtes op die wêreldse dinge gerig is. As dit is waar jou belangstelling is, en dis waar jou vreugde vind, gaan jy nooit iemand wees wat die hemelse dinge hoor praat nie. Dit gaan nooit jou verlange raak nie. Want alles in jou lewe is eintlik maar net tydelik. En dit wat jy najaag is tydelik. Want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Julle lewe is saam met Christus verborge in God. As ek in Christus is, want dis wat die Bybel hier sê, as ek in Christus is, wat moet my gedagtes en my denke wees as ek in Christus is? Soos Christus. Soos Christus. My hele lewe moet lyk soos Christus. As iemand my sien, die manier hoe ek optree, die manier wat ek lewe, my verlange, dan moet hy sê, hierdie persoon lewe soos Christus. Want my hele lewe is in Christus, ek lewe nie meer nie. Maar Christus lewe in my. En nie net is hy in my nie, ek is in hom. Dis wat Kolossense sê, ek is in hom. Hy is in my, maar ek is in hom. Romeine 8 vers 5 sê, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, bedink geestelike dinge. Dit is baie maklik om vir jouself af te vra. Baie mense wonder en sê vir my, hoe weet ek is 'n kind van die Here? Wel, een van die vrae wat ek jou wil vra is, as jy kind van die Here is, sê die Bybel, dan bedink jy geestelike dinge. As jy kind van die Here is, dink jy oor geestelike dinge. Dis jou verlange, geestelike dinge. En dit kan alleen jou verlange wees as jy besig is met die woord. Want die vlees waarin ek vasgevang is, wil die hele tyd die verkeerde dinge doen. Daarom moet ek my geestelike voed. Daarom is dit belangrik om Sondag eredienste toe te kom. Daarom is dit belangrik om saam met gemeenskap van gelowiges te hê. Daarom is dit belangrik om my Bybelstudie te hê. Hoekom? Want ek wil meer en meer my gedagtes fokus op sy dinge. Want die wêreld wil die hele tyd my gedagtes aftrek na die wêreldse dinge toe. Is nie so nie? As jy elke dag wat jy rondloop, wat sê die wêreld vir jou? Jy soek na my. Dis wat die wêreld vir jou sê. As jy verby 'n winkel instap, of jy stap in 'n winkel en wat sê daai winkel vir jou? Jy soek my. As jy na 'n advertensiebord kyk, wat sê die advertensiebord vir jou? Jy soek my. As jy net van my het, sal jy nooit weer dors wees. En dan as jy dit klaar gedrink het, jy weer dors. En
Daarom sê die Bybel, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, bedink geestelike dinge. Ek wil jou sê, ek dink ons grootste probleem as kinders van die Here is, ons het hier 'n probleem in ons lewens. Hier is ons probleem. As jy na jou lewe kyk en ek kyk na my lewe, dis ons probleem. Die verlange van my hart, die verlange en die begeerte na my hart, is dit werklik waar na die Here en na sy dinge. Luister wat sê die psalmdigter. My siel dors na God. Hy weet dit, psalmdigter weet dit. Weet jy dit? Jou hele siel is gemaak om te dors na God. Jou hele siel. Elke persoon in hierdie wêreld, daai siel van jou is gemaak om te dors na God. En hy gaan alleen geles word as hy vervulling kry by Jesus Christus. My siel dors na God, na die lewende God. Wanneer sal ek ingaan en voor die aangesig van God verskyn? Nuwe Testamentiese mens, wat u en ek is, kyk na hierdie psalm en sê, Here Jesus, wanneer gaan die dag wees, wanneer ek volkome en volledig by u gaan wees? Dis my verlange. Here, hierdie wêreldse dinge trek my af, en dit word al hierdie begeertes, Here, ek wil by u wees. Want my dors is, ek wil voor God verskyn. Psalms 63 vers 2. O God, u is my God. U soek ek. My siel dors na u, my vlees smag na u. Nou is die vlees ook betrokke. In 'n dor en uitgedroogde land sonder water. As jy na die psalmdigter kyk en jy dink by jouself, hoe lyk die woestyn? En hoe lyk die woestyn as ek vir 'n paar dae nou al getrek het sonder water? Dis die beeld hier. Daar is niks anders te waarna ek kan dink as water nie. En ek weet, meeste van julle was nog nooit by daai punt in jou lewe nie. Ek praat van fisies. Fisies dat jy so dors was. Miskien was al nie. Dat jy so dors was, dat al wat aan jy kan dink is water. Jy staan. Ek was so redelik al ietsie daarvan, maar dit is nog ver van 2 dae af. My liggaam sê vir my na 4 aarde, jy's in jou kanon, 4 ure, jy's in jou kanon, jy het water nodig. Maar as jy stap so, en jy sê vir jouself, hy het water. Daar's niks anders te waaraan jy dink nie. Was jy al? Niks anders nie. Jy sê, hy het water. Water. Die Bybel sê, as jy kind van die Here is, dan moet dit so te wees. Ek soek die Here. Ek soek die Here. Ek wil iets anders sê nie, ek soek die Here. Ek wil net die Here in my lewe. Kan jy verstaan hoekom Jesaja hierdie loflied sing in Jesaja 55 vers 1 wat hy sê, o almal wat dors het, kom na die water en wie geen geld het nie, kom koop en eet. Ja, kom koop sonder geld en sonder prys wyn en melk. As jy dink by jouself dat jy net gaan watertjies kry, jy gaan wyn en melk ook kry. Want dit is so oorvloedig die Here vir jou gee. Is dit nie so nie? As ek 'n kind van die Here is en ek smag na hom, dan kom ek altyd al weg meer as wat ek wou gehad het. Dis oorvloedig. En dis wat Jesaja sê. Jesaja sê, kom na die waters toe en jy hoef nie geld te bring nie. Waar kry jy daai aanbod? Daar enige aanbod soos daai in die wêreld waar jy dit verniet kry. Kom drink jou maagie vol. Dit begin by 'n verhouding met Jesus Christus. Dit begin by 'n verhouding waar Christus vir jou belangriker word as enigiets anderste in hierdie lewe. En dis 'n besluit wat jy neem om te sê, Here, ek gaan besig wees met die dinge. Here, ek gaan vroeër as normaal opstaan, want ek wil besig wees met my dinge, met die dinge, want ek weet, as ek my voete uit daai deur uitsit, gaan een ding van my tref van vooraf die hele dag, wat ek in die buitekant in die wêreld is, gaan een ding na my toe roep.
kom na my toe, want jy dors na my, en ek weet, ek is vanoggend in my stiltekamer, is ek meer as genoeg water gehad. Baie dankie, kry jy maar jou watertjies, hoor. Maar as jy nie in die oggend besig was met die woord van die Here nie, en jy is nie besig met die dinge van die Here nie, gaan jy buitekant in die wêreld kom, en jy gaan nog steeds dors wees. En al die belofte van die wêreld wat dit vir jou inhou, gaan jy na smag, en jy gaan sê, as ek maar net dit het. Kom ons kyk verder na hierdie gedeelte. Johannes 7. Kyk bietjie verder daarna. Vers 38. Hy wat na my toe kom en drink. Okay, dan vers 38, hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. Nou ek hou nie van hierdie vertaling nie, net oor een woord, stroom. En as jy 'n potlood of 'n pen het, kan jy daai stroom doodtrek. Die woord daar is nie stroom nie, dit is rivier. Nou 'n stroom kan 'n stroom wees, dit kan 'n stroom wees, 'n rivier is 'n rivier. Okay? Dis wat die Bybel sê. So onmiddellik moet jy vir jouself sê, hierdie het niks uit te maak met iets wat ek op my eie uit kan doen nie. Rivier, dis 'n rivier. Meeste van die vertalings, ek kon nie 'n Engelse vertaling kry wat nie praat van 'n rivier. 'n Rivier. Hierdie rivier. Daar's 'n rivier wat uit jou binneste sal uitstroom. Wie wat? Ek dink een van die slegste plekke in hierdie wêreld is 'n plek waar Freddy baie keer gaan besoek af lê. Ekskuus Freddy, maar jy besoek terrible plek. Dis plekke waar daar krane swang. En nie een van hulle vervul hulle funksie nie. Jy het al so 'n plek gestap? Kry daai krane jammer? Hulle staan net daar, in mooi lyk. En ek dink baie mense wat Sondag kerk toe gaan, lyk soos 'n mooi kraan. Jy kom in die kerk in en dan word gesê, jy moet nou regtig waar en mooi wees en al die goeders. En dan, as iemand buitekant in die week kom en hy niks. Geen water nie. Want jy sien, wat moet gebeur is, en ek is nie 'n kundige oor hierdie ding nie, maar dit voel vir my hier mis iets. 'n Pyp. Ek dink daar mis nog meer. 'n Pyp wat loop na waarheen? Na 'n bron van water. Wat hier moet deurvloei, sodat as jy jou mond oopmaak, wat moet uitgaan? Water. En dis wat die Bybel vir ons sê, daar moet iets gebeur, dat hier kan water hier kom, sodat die water hier kan uitloop, en daar 'n stroomwater kan wees, maar nie 'n stroom nie, 'n rivier. So dis eintlik 'n belaglike voorbeeld. Maar wat ek bedoel is, so baie keer in jou lewe, kan jy nie verstaan nie, ek wil so graag oor die Here praat. En dan kom ek by iemand en dan net niks. En die rede is van die Bybel sê, daar moet iets in jou lewe plaasvind. Waaroor het hy gepraat toe hy gepraat het van die strome lewende water wat uit jou binneste moet uitvloei? Waarvan het hy gepraat? Van die Heilige Gees wat in jou is. Nou, daar's klomp dinge wat jy kan namaak in jou lewe, dat jy 'n kind van die Here is. Een van die dinge wat jy nie kan namaak nie, is die Heilige Gees wat in jou woning maak. Want jy kan Sondag kerk toe kom, en jy kan vir jouself mooi aantrek, en jy kan doen wat jy wil, en almal dink, jy lyk min of meer dieselfde. Maar hierdie, waar daar 'n rivier is van water wat uit jou binneste uitstroom, dit kan niemand namaak nie. Dis interessant genoeg, hierdie uitstorting van die Heilige Gees vind plaas in Handelinge. En Jesus verkondig vir hulle voor die uitstorting wat gaan gebeur. Luister hierna. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Wie wat daai krag in die Grieks? Dynamis. Dynamis. Hoor jy daai woord waar dit vandaan kom? Dynamiet.
Ek weet nie van dinamiet of jy dinamiet ken nie. Maar dinamiet het nie gewoonlik doef. Is dit wat gebeur as jy dinamiet aan die brand steek? Doef. Niemand weet dit nie. Jy kan dinamiet maar net in jou huis hou, brand steek, rustig lewe vir die Here daar in jou huis, elke nou en dan steek jy die dinamiet brandend. Dinamiet is een ding, kinders, wat jy nie in jou huis brand steek nie. Want al wat gaan oorbly, is jou fondasie dalk. Dinamiet is die krag waarvan hier gepraat word, die oomblik as die Heilige Gees in jou woon. Hy sê, en julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria, tot aan die uiterste van die aarde. Het jy al ooit in jou lewe probeer om voor 'n rivier te staan en te sê, stop! Van hier af gaan jy nie verder vorentoe nie. Niemand het al probeer. Niemand vir julle is so belaglik om dit te doen. Maar net dieselfde. As jy al 'n kind van die Here is, jy kan probeer om hom stil te kry tot jy blou in die gesig is. As daai persoon gevul is met die Heilige Gees, as hy voor jou kom, waaroor wil hy met jou praat? Oor Jesus Christus. Dis daai ongelooflike krag wat binnekant hom is. Dis is 'n rivier wat enige oomblik gaan uitstroom uit sy binneste. En is op elke liewe plek in my lewe kom hierdie dynamis, hierdie krag na vore. So my lekker, en dit behoort so in jou lewe te wees. So my lekker om baie keer as ek in die water, soos gister, in die water besig om te surf. Hier langs my sit 'n ou. Hy wag ook vir 'n wave soos ek. En dan moet 'n rukkie gewag word voor die volgende wave kom. Ek weet of jy dit geweet het nie. Daar's so 'n wagperiode. En dan praat ek met hom oor die Here. Wat 'n fees. Ons kan in die water sit en ons kan praat oor die Here. Hoekom? Van wie wat in my lewe? Wie waaroor wil ek praat? Meer en meer oor die Here. Want ek weet in my lewe, die dinge daar buitekant in die wêreld stel nie tevrede nie. Maar 'n lewe saam met Jesus Christus is dit waaroor dit gaan. En ek weet die ou wat langs my sit, het ek nodig om seker te maak dat as enige golfie ons nou tref en ons albei is in ons kanon en waarheen gaan hy? Want ek met hom alweer gepraat. In Handelinge 4, na die uitstorting van die Heilige Gees, hoor wat gebeur. En toe hulle gebid het, is die plek geskit waar hulle saam was, en hulle is almal vervul met die Heilige Gees, en het die woord van God met vrymoedigheid gespreek. Dis die teken van die Heilige Gees wat in jou is, my liewe broer en suster. As jy nie die vrymoedigheid het om oor Jesus Christus te praat nie, is daar 'n probleem met die Gees wat jy ontvang het. As jy kan gaan van dag tot dag sonder om oor Jesus Christus met ander mense te praat, is daar definitief geen dinamiet, geen rivier in jou lewe nie. En ek wil dit vir jou nou sê. En as jy sterwe vandag, gaan jy hel toe. Want die teken dat jy kind van die Here is van die Heilige Gees wat in jou is, die dinamiet. En wat gebeur op daai dag? Hulle gaan uit en hulle preek en 3000 mense kom tot bekering. Nou wat sê Jesus oor hierdie krag? Luister wat sê hy. In Johannes 5 vers 20 sê hy, want die Vader het die Seun lief en toon hom alles wat hy self doen. En groter werke as hierdie sal hy hom toon, sodat julle verwonderd kan wees. Groter werke. En daarna sê hy, ons sal groter werke as hy doen. Deur die krag wat in ons is, sal ons groter werke as hy doen. Wat se werke is dit? Want toe die oomblik toe die Heilige Gees in die kerk uitgestort is, wat gebeur op een dag? Op een dag kom meer mense tot bekering as in Jesus se hele bediening. Dis die krag. En as jy daai krag soek op enige ander plek, wil ek vir jou sê, jy gaan teleurgesteld wees. Jesus het meer wonderwerke gedoen as enigiemand nog ooit in die geskiedenis.
Dit wat die krag is waarvan hy gepraat het, wat ons sal doen, meer as enigiemand anderste, is mense sal tot bekering kom op hulle honderde, duisende van hulle. Waar mense uitgaan en die evangelie verkondig, sal mense tot bekering kom. Maar is die Heilige Gees in jou? Wat doen die Heilige Gees? 2 Korintiërs 3 vers 18. En terwyl ons almal met onbedekte gesig, soos in 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld, van heerlikheid tot heerlikheid, as deur die Here wat die Gees is. So wie is dit wat elke dag besig is om jou te transformeer, meer en meer na die beeld van Jesus Christus? Die Gees. So as ek 'n kind van die Here is, wat gaan begin gebeur in my lewe? Ek gaan getransformeer word van heerlikheid. Hierdie heerlikheid woord is amazing. Dis 'n woord wat jy nie kan beskryf nie. Dis soos die manne wat op die berg is, toe hulle saam met Jesus is, Elia en Moses. Die volgende oomblik word Jesus ook verander. Daar was heerlikheid op die berg. Daarom word die berg van verheerliking genoem. Die Heilige Gees wat in my lewe is, sal my verander. Hy sal my verander. Dis iets wat hy doen. Dis sy taak in my lewe om my te verander. En as ek nie wil luister nie, wat doen God met my? Hy tig my. Hoekom? Sodat sy Gees se werking in my nie stil staan nie. Dan daar groei soms. En as jy nie getig word nie, is jy ook nie sy kind nie. Want ergens moet die Gees in jou lewe werk. En hy wil hê jy moet luister, sodat jy kan verander. Romeine 15 vers 13. En mag die God van hoop julle vervul met die blydskap en vrede deur die geloof, dat julle oorvloedig kan wees in die hoop deur die krag van die Heilige Gees. Iemand wat die Heilige Gees in hom het, is wat? Iemand wat blydskap en vrede het in die geloof. Daar is nie Christene, volgens my, wat behoort rond te loop as die Heilige Gees in hulle is, met lang gesigte nie. Hulle behoort. As hulle verstaan wat Christus vir hulle kom doen het, as hulle lewe uit die bron van Jesus Christus, dan is hulle mense wat behoort rond te loop met blydskap en vrede in die geloof. Wie wat? Dink gou daaroor. Wat is dit wat jou vrede en jou blydskap steel? Is dit die geestelike dinge? Ek meen, hoeveel van julle het al gehuil vir 'n dag lank, omdat jy net nie geestelik is waar jy dink jy behoort te wees? Vir 'n dag daaroor gehuil. Wie het al vir 'n dag of 2 geworry en gehuil oor iets wat in die wêreld is? En dis omdat ons prioriteite is nie waar Christus is. Want as dit is waar Christus is, gaan die Heilige Gees my vreugde en blydskap gee. En as ek dit nie het nie, moet ek vir myself sê, Johan Louw, waar is jou gedagtes opgerig? Johan Louw, wat is besig om in jou lewe aan te gaan? Waarna verlang jy? Christene moet anders te wees. Een van die gedeeltes in die Bybel wat vir my wonderlik is in Hooglied. En ek weet meeste van julle skiep Hooglied. In 'n geval as jy 'n Jood was, mag jy eers Hooglied gelees het as jy redelike hoë ouderdom was, 21. Dit kry gewoonlik dat die jong mense Hooglied gaan lees. It's amazing van Hooglied. Ek het dit al vir julle gesê. Hooglied is geskrywe en deur die geskiedenis van die kerk, as daar kommentare geskryf is oor Hooglied, het dit gaan oor die verhouding met Christus met die kerk. Ek het dit al vir julle gesê. Eers in die 19de eeu het hulle begin om Hooglied toe te pas op allerlei verskillende maniere, asof dit 'n verhouding is met 'n man en 'n vrou. Ja, jy kan daar 'n klomp goeters uithaal, maar die oorsprong van die boodskap wat God daar laat skryf het te maak met die bruid
wat die kerk is en die bruidegom wat Christus is. Nou luister hierna. In Hooglied, blaai gou na Hooglied toe. Na Psalm, Spreuke, Prediker, Hooglied. Ons kyk gou na Hooglied, Hooglied 4. Wat verseker is Hooglied is 'n liefdesverhaal. En enigiemand wat in jou lewe al verlief was, en ek bid jy is nog steeds verlief, en as jy nie verlief is nog steeds, kom sien my. Ek kan definitief jou help daarmee. Maar om verlief te wees, is die mees amazingste ding in jou lewe, is dit nie? En dis die beeld, as God 'n beeld wil gebruik, vir die verhouding met Jesus Christus met die kerk, dan vertel hy dit in terme van 'n liefdesverhouding tussen 'n man en 'n vrou. En as jy nog nie verlief was nie, ek is baie jammer vir jou, dit sal gebeur in jou lewe. Maar dis een van die amazingste dinge wat kan gebeur. En as jy nie 'n liefdesverhouding het met 'n ander geslag nie, wil ek vir jou sê, dit wat jy het met Jesus Christus is verreweg beter as dit. Verreweg. Maar omdat party van ons baie aards is, kom ons gebruik die voorbeeld van man en vrou. Dis alwaaroor jy later aan kan dink as jy verlief is. Jy kan nie wag wanneer ek weer kan praat met daai blom bos rosie van jou nie. En jy spandeer geld. Daai stadium toe ons op universiteit was met telefoonrekening min of meer R800 gewees. R800. Hare, nie myne nie. Myne was in kontant, hare was in rekening. Maar dis wat jy wil doen. Wat wil jy doen? Jy wil die hele tyd daai een se stem hoor. Is dit 'n amazing beeld vir my verhouding met die lewende God nie, met Jesus Christus nie? Dat as ek in 'n verliefdheid en 'n verhouding met hom staan, waaroor is ek die hele tyd besig om te dink? Dink aan hom. Die oomblik as ek alleen is, dink ek aan hom. Die oomblik as ek in my kar is, dan ry ek, dan praat ek met hom. Want is 'n liefdesverhouding. As julle moet nie dink ek is mal nie, it's my amazing. Ek het die mees wonderlikste verhouding met 'n lewende God. En elkeen van ons behoort te hê. Luister wat sê Hooglied 4. En dit is 'n hooglied. Want as jy verlief is, dan sing jy hoë liedere. Dis hoe ek dit onthou. Okay, my toonhoogte, alles gaan net hoër. Hooglied 4, vers 15. Ek wil hê as jy nog nooit lees dit saam met die res van jou Bybelstudie en onthou dit. Dit is 'n beeld wat geskep word met God, met Christus, met die kerk. Luister na vers 15. Christus, nou dis belangrik om dit te weet. Christus is die man, die bruidegom, en hierdie gedeelte gaan oor die bruidegom, wat die volgende gedeelte gaan sê vir sy bruid. So die bruidegom sing hierdie lied vir sy bruid. Hy sê die lied vir sy bruid. Luister wat sê hy vir haar. U is 'n fontein van die tuine, 'n put met lewende water van die Libanon afvloei. Dis ons as kerk van die Here Jesus. As ons 'n verhouding het met die bruidegom, dan is dit wat met ons gebeur. Hy praat daaroor al die wonderlike dele van haar en hoe amazing sy is, en dan sê hy, hier is die fontein van die tuine, 'n put met lewende water van die Libanon afvloei. Word wakker noordewind en kom suidewind, leerwaai my tuin, laat sy balsemgeure uitvloei, laat my beminde in sy tuin kom en van sy kostelike vrugte eet. Dis die beeld van die kind van die Here met Jesus Christus, ons verhouding met hom. Kom ons gaan drink, kom ons gaan eet sy vrugte, kom ons gaan lewe saam met hom. Dis 'n ongelooflike fees. Kan julle verstaan hoekom Openbaring afsluit en sê, Openbaring 22 vers 17 sê, en die Gees en die bruid sê kom, en laat hom wat hoor sê kom, en laat hom wat dors sê kom, en laat hom wat wil die water van die lewe neem verniet. Openbaring sluit af en sê kom. Vanmôre kom.
Kom na Jesus Christus toe, die bron van lewe. Wat in jou lewe sal uitborrel soos 'n rivier wat uit jou uit sal stroom en dis lewende water. Oral waar jy kom, sal daar lewende water uitvloei. En waar lewende water is, wat gebeur? Oral rondom lewende water kom nuwe spruite, bome begin op te kom. Dit sal jou lewe wees in jou huis. Dit sal jou lewe wees by jou werk. Daar sal begin om nuwe grond op te kom, nuwe vrug op te kom oral in jou lewe, daar waar die lewende water vloei. Omdat dit jy is? Nee. Omdat dit die Heilige Gees is wat binne jou is, wat die strome lewende water, die rivier van lewende water uit jou binneste laat uitvloei. En mense kyk na jou, as hulle by jou werk kom, waar jy ontmoet, dan sê hulle, wat gaan aan met daai persoon? Sy mal. Hoor, hy praat so die Here. En jy gaan begin agterkom, baie ouens hardloop vir jou weg. Ek het dit gesien al. Dis die vreemde ding. Ewe skielik het hy nou iets wat hy hier agterom moet gaan doen, want hy besef hier voor kom jy, hy wil nie nou met jou praat, hy weet waaroor jy gaan praat, hy gaan nou daai rigting. Dis wat gebeur. Maar weet jy wat, oral in jou lewe vind dit plaas dat mense het smagting en hulle wil kom luister. Hulle wil hoor wat jy sê. Hoekom het jy vreugde? Hoekom het jy vrede? Want ons sê dit nie. En dat jy Jesus Christus met hulle kan deel. So, waar is jou gedagtes vanmôre? Stop die Here se ding. Jou lewe oorgegee hom en is daar die Heilige Gees wat binne in jou is, wat so uit jou uitvloei, soos 'n rivier. Mag dit so wees. Mag ons die bruid wees, wat altyd in liefde praat van ons bruidegom. En mag mense sien dat ons hom liewer het as enigiets anders. Amen. Kom ons buig ons hoofde. O Here Jesus, U weet hoe baie keer is ons net soos Israel besig om te hinker na ander liefdes in ons lewe. Daar staan bruidegomme rondom ons van ons hinker eerder as na U. En daarom lyk baie van ons lewens maar net soos die wêreld se. Here, maar ons het 'n begeerte na U. Ons weet ons is gemaak deur U en ons siel honger en dors na die lewende God. En daarom wil ons in alles in ons lewens na U toe hardloop. Met U stil raak. By U voete gaan sit en sê, Here, ek wil net by U wees. Here, hierdie dag gaan 'n moeilike dag wees. Maar ek wil by U wees. Ek wil hê vanmôre dat ek net in 'n ongelooflike verhouding met U sal staan. Here, moenie laat iets my aandag na aftrek nie. Ek wil hê U moet met my deur die woord praat. En Here, dat ons sal stil raak in die oggende. En dat ons so gevul sal word met die liefde wat daar is wat van U afkom, deur die Gees se werking in ons lewens deur die woord. Dat ons daar sal uitstap en sal sê, Here, ek honger en dors na niks anders in hierdie lewe. En dat oral waar ons kom 'n lewende water uit my binneste sal vloei. Omdat my tank vol gemaak is in die oggend. Op 'n Sondag, deur die week. Oral waar ek besig kan wees met U en kan luister na U woord. Ons bid dit in U naam. Amen.